Die week is vol spanning met die veldtog en dit lyk of Gys 'n bietjie groen gaan wees. Daar is moeilikheid vir Pam en Seseko op die horison en die jakkals verander van haar, maar nie van streke nie. Hier volg jou diepe waters voorskou vir 16 tot 19 Februarie 2026. Dis Jock en jy kyk nou na TV Praatjies. As jy nuut is, teken in, druk die klokkie en kom ons spring sommer dadelik weg. Maandag 16 Februarie 2026. Die Viljoen kinders wonder of Skalk opreg is. Marco se oogklappe het afgeval. Die manier hoe Skalk aangegaan het toe Marco vir Sam aangeval het by die swembad was regtig goor. Hy was trots op wat Marco gedoen het. Ek sal nie Skalk vertrou nie. My opinie is dat hy nie opreg is nie en dat hy hulle wil manipuleer. Of hulle daarvoor gaan val, sal ons maar moet wag en sien. Gys en Pam het woorde. Pam het baie gehelp met die Skinvestment veldtog. Miskien gee Pam 'n bietjie te veel tyd daaraan en kom nie baie werk uit nie. Maar ons ken ook nou al vir Gys. As hy nie sy sin kry nie, dan gooi hy sy toys uit die kot uit. Gys werk op Frans se senuwees. Ek weet nie van julle nie, maar ek vind dit nogal half belaglik dat Gys die gesig van Skinvestment se manlike produkte wil wees. In my opinie dink ek dis die skrywers se idee om Gys in Zelda se orbit te druk. Hoeveel gaan Frans nog kan vat voordat hy vir Zelda sê dis verby? Zelda en Gys sal seker weer by mekaar uitkom, maar vir nou verkies ek vir Frans. Dinsdag 17 Februarie 2026. Daar word mos in Engels gesê, jealousy makes you nasty. En dis presies Gys se probleem, wanneer Gys sukkel om te aanvaar dat Frans se video aandag trek. Frans verdwyn uit Boskruin. Die teaser is vaag, so ons weet nie presies wat die rede is nie. Frans is dalk moeg om teen Gys mee te ding en soek net 'n bietjie rus en vrede, of die hele veldtog is net te veel, veral as sy video baie aandag gaan trek. Frans is maar 'n man wat van privaatheid hou. Seseko kry 'n onaangename verrassing toe hy terugkom. Woensdag 18 Februarie 2026. Annelie sukkel om te glo dat Skalk wil verander. Ek dink 99% van die land sukkel om dit te glo. Skalk is besig om hulle te manipuleer. Hopelik kom hulle dit gou agter voordat dit te laat is. As hy regtig probeer om te verander, dan good for him. Maar ek glo nie die man sal ooit verander nie. Die wenner van die veldtog word uiteindelik aangekondig. Seseko konfronteer Wie oor haar plan met Pam. Ons weet dat Seseko verloof was voor hy Pam ontmoet het. Dit was 'n reël troue van twee families wat wou enig. Maar Seseko het gou besef dat Pam die vrou is vir hom en dit verbreek. Is Wie nou hier om moeilikheid vir Pam te maak? Donderdag 19 Februarie 2026. Pam en Seseko bereik kookpunt oor Wie. Skalk hang soos 'n donker wolk oor Boskruin. 'n Nuwe atleet sluit by die Swartmarlyne aan. Dit was jou diepe waters voorskrif vir 16 tot 19 Februarie 2026. As jy van die video gehou het, moenie vergeet om te like nie. Wie dink jy gaan die veldtog wen? Frans of Gys? Is Skalk regtig besig om te verander? En gaan Wie tussen Pam en Seseko kom? Laat weet my wat jy dink in die kommentaar.